Moedeloos, hartseer, teleurgesteld, gatvol. En daar was een woord in my woordeskat wat ek elke liewe dag vir my kind gesê het. En dit was nee. As jy my nie ken nie, my naam is Gina. Ek is 'n doodgewone mamma van Pretoria. En daai was my to go elke liewe dag. Ek was miserable. Ek het my werk gehaat. Ek was vasgevang in 'n corporate environment, in 'n toxic werk met 'n cap salaris wat ek nie kan deurgekom het elke maand nie. En daai teleurstelling van elke liewe keer in my kind se oë moes kyk en vir haar moes gesê het nee, het my gebreek. Ek het besef niks gaan verander as ek nie gaan verander nie. En ek moes 'n plan gemaak het om uit daai cycle uit te kom van nee sê elke blerrie maand. Want jy sien, jou kind kyk op na jou. My kind kyk op na my. En ek wil nie hê my kind moet in dieselfde cycle wees as wat ek is. Om te werk vir 'n baas, al sy drome te bewaarheid en te spaar 'n hele jaar om op een vakansie te gaan en dan nog steeds skuld te maak om op daai vakansie te kan gaan. Dis presies waar ek was. Ek het op 'n vrou afgekom wat my leer hoe om geld aanlyn te maak. Ek kyk nooit terug nie. Ek is op hierdie stadium so dankbaar dat ons Desember vir die derde keer hierdie jaar op vakansie kan gaan. Ek het nie nodig om vir my kind die hele tyd nee te sê nie. Want ek het 'n aanlyn besigheid wat vir my 24 uur werk terwyl ek die memories maak saam met haar. As jy daar is en jy's 'n mamma en jy voel, "Oh, ek weet hoe voel dit." Gaan ek nou vir jou sê, comment amen. Want dit is amen dat jy op hierdie video afgekom het. Comment amen. En ek gaan nou vir jou sê, jou lewe gaan drasties verander. My nommer is in my bio, stuur vir my WhatsApp. My nommer is op hierdie video ook. Kom in kontak met my. Kom ons verander jou lewe, jou gesin se lewe voor die einde van hierdie jaar.